gaan saam gesels. Dink Ben ons gebruik hierdie mikrofoontjie. Is dit reg? So om. Okay. Goed. Dan moet julle maar net daai klein enetjie lekker naby aan die mond hou. Want hy is bietjie sagter as hierdie ene. Goed, so ons gesels dan oor die vraag tussen geloof en wetenskap. Nou daar's baie mense wat voel dat geloof en wetenskap in konflik is met mekaar, onverzoenbaar is en ook eintlik maar aan twee kampe is. En ek dink die kern van die gesprek sal dan wees waarom sommige Christene glo dat daar 'n konflik bestaan tussen geloof en wetenskap. Maar miskien moet ons dit net so 'n bietjie afbreek eers om die vraag te vra, maar wat presies is wetenskap? Ek dink dit sal ons dalk help om vas te stel of daar 'n konflik is tussen geloof en wetenskap. Ja, so ek dink vir die paneel, kom ons begin by daai vraag. Wat sou julle sê, wat presies, hoe moet ons wetenskap verstaan en verduidelik? Want miskien die mense wat meen dat daar konflik tussen die twee is, verstaan ook nie mooi presies wat wetenskap is nie. Okay, so enige van julle kan begin om 'n bietjie net te gesels oor wat is wetenskap en waarom mense dan sou dink daar is hierdie konflik tussen geloof en wetenskap. Ja, ons het 'n wetenskaplike hier. Ja, okay, die wetenskap, loop hy, as hy, okay, sê nou aan. Kan julle my nou hoor? Steeds nie? Nee, ja, okay, sê daar aan. O, kan julle my hoor? Kan julle my nie hoor nie? Dis hoe dit klink as dit aan is. Is hy hier so aan? Ja, hy is nog groen. Hy is baie sagter, Ben. Nou, kom hy nou. Ek moet hom net nog nader. Okay. It's binne in sy mond. Is hy op sy hardste? Ja, maar ons moet hom die hele tyd aangee. Maar julle kan trap hier rondstuur. Dis so moeilikie. Dis 'n baie moeilike opset om 1 2. Johan, ja, vas jy daar. Goed, die wetenskap is die sistematiese studie van dinge in die baie algemeen en baie wyd gesien. Wat ons gewoonlik by wetenskap verstaan, in Afrikaans praat ons van wetenskap baie in die algemeen, maar ons het gewoonlik ietsie meer in gedagte en dit is die empiriese wetenskap. Die empiriese wetenskap het te doen met alles wat ons deur ons sintuie en effek gaan ondersoek. En 'n mens kan alle instrumentasie waarmee 'n mens ondersoek doen, kan 'n mens net as 'n verlenging sien van jou sintuie. So empiries het ten eerste met jou sintuie te doen, en alles wat die wetenskap ondersoek, is in effek net 'n verlenging van die mens se sintuie. So wat Immanuel Kant gesê het, hy was die eerste persoon wat 'n filosofiese basis gegee het vir die wetenskap, na Newton sy vergelykings gepubliseer het. En hoekom dit belangrik is, hy het gewys dat die menslike ervaring, jou elke dagse ervaring, dit wat jy ervaar in die lewe, hoe jy engage met die wêreld rondom, die wetenskap is niks anders, die wetenskap doen dit net op 'n sistematiese wyse. Absoluut op 'n sistematiese wyse, en natuurlik verder as wat ons sintuie gaan, maar dit is nog steeds niks anders as empiriese waarneming nie. Die wetenskap in effek kan nooit verder as dit beweeg nie. Nog iemand het iets in wetenskap? What about science? Wat is wetenskap? Okay, so I'll give an English version of that. So, as I understand science as a non-scientist, is it's the effort of people to seek answers to certain effects by studying what the causes of those effects might be,
and then through various empirical methods, but it can get more complicated than that. You can be theories as well, so it can get more complicated. And science has achieved a tremendous amount through history, and we can investigate the cosmos through this systematic approach to approaching the things we bump into as Felicity in our everyday life. And so science in some sense begins with that we intersect with the cosmos, we see certain effects, and we want to understand what's caused those effects. And from that, science is kind of built, yeah. Ek is nog nie seker hoe ver ons die vraag moet vat nie, maar ek kan dalk net ietsie byvoeg. Wat baie belangrik is in die wetenskap, is daar's twee dele aan die wetenskap. Die een is die aspek wat te doen het met wanneer ons data empiries waarneem. So dit is die data wat ons vind. Aan die ander kant is daar altyd in die wetenskap 'n teoretiese model. So ons het 'n teoretiese model, ons het Einstein se modelle, ons het eers Newton, later Einstein, baie ander modelle natuurlik. Alles teoretiese modelle. En as die model, of as die data ooreenkom met ons model, dan sê ons gewoonlik, dit is hoe ons verstaan dat die wêreld werk. Maar dit is nie sê dat dit werklik is, presies so, dit is 'n bietjie meer 'n filosofiese antwoord, hoe die wêreld daar is nie, maar dit is hoe ons verstaan, dit is 'n goeie verduideliking van hoe die wêreld werk, want daardie model beskryf akkuraat wat ons waarneem. Net een klein ietsie by. Ek dink ook baie van ons dink oor wetenskap eintlik oor die metodiek van wetenskap. Dit wil sê die eksperimente wat ons gebruik om agter te kom op wat ons waarneem ooreenstem met 'n model wat ons het. En die hele idee van die replikasie van verskillende eksperimente sodat daar 'n falsifikasie kan wees of 'n bevestiging van die teorie wat jy het. So ek sê maar net ek dink baie mense dink eintlik so oor wetenskap dat hulle dink dis eksperimenteel bewysbaar. En dit is 'n soort van vir hulle die wetenskaplike feite. As ek aan Fauci dink, hy het baie keer gesê, wel hy het eintlik gesê hy self is die science, maar hy het altyd na science verwys in daai sin, dat daar empiriese gegevens is wat getoets kan word en wat dus bewys dat wat die siening of die perspektief wat daar is, dat dit die waarheid is. En ek dink, as ek die laaste ding kan by sê, is dat ek dink, dis uiteindelik waar die konflik soms kom, is dat mense dink dat geloofswaarhede en empiriese waarhede verskil. En dat die empiriese waarhede meer gewig het as die geloofswaarhede. En dan wil ek nog 'n laaste ding sê, en dit is, ek het getog ons praat oor die Bybel en wetenskap, want ek wil die twee met mekaar verbind. Maar dit kom dan later. Ons kan later by dit kom. Daar is interessant genoeg mense wat van die wetenskap 'n godsdiens of 'n geloof gemaak het. Scientism, né? Nou, hoe verskil dit nou van wetenskap? Wat is Afrikaans vir scientism? Scientisme. Dis mense wat nou probeer het om van van wetenskap 'n geloof te maak. Nie waar nie? Ja. Ja, Tom Cruise. Nee, dis nie dieselfde nie. Scientology is heeltemal iets anderster. Nee. Ja. Ja, nee, die Scientology is heeltemal iets anderster. Ja, so wat gebeur is, as 'n wetenskaplike wat, nou hy's 'n scientist, as hy die wêreld ondersoek en hy dink na oor die wêreld, dan baie keer het hy wat ons noem 'n metafisiese verstaan van die wêreld. So metafisies is dit wat verby die fisiese gaan. So hy het 'n konsep van hoe die wêreld werklik is. En hy glo dat die wetenskap die enigste maatstaf is vir hoe die wêreld werklik is. So ons as Christene glo daar's 'n groter werklikheid, daar's 'n geesteswêreld ensovoorts. Maar hy glo net die wetenskap gee die basis. As die wetenskap niets kan vind nie, bestaan dit nie. Nou daai siening word scientisme of genoem, as dit nou in Afrikaans kan dit so weergee. So baie mense maak nie 'n onderskeid tussen science en scientism nie. Maar daar's 'n massiewe verskil. Baie wetenskaplikes weet nie eens
dat wat hulle sê is eintlik scientisme, dit is 'n metafisiese siening. Dis nie die wetenskap nie. Dis 'n groot verskil. So wat ons net nou verduidelik het, is wat is die wetenskap? Dis om dinge te ondersoek, God se skepping te ondersoek, in al sy fasette, ons menswees, die natuur, enigiets wat binne ons raamwerk van waarneming is, en dan te probeer om dit te verstaan aan die hand van 'n model wat ons het, wat dit beskryf, een of ander slim ou uitgedink het, miskien Newton of wat ook al. Ek onthou destyds, toe ek nog hier by Palandaba gewerk het, het ek 'n baie lang en dik model, is net 'n klomp diferensiaalvergelykings, maar jou doktorsgraad is net een groot dik boek vol vergelykings, en dit beskryf iets baie spesifieks, wat ons daar by die Tokamak gedoen het. Ons het 'n sekere magneetveld opgewek wat ons moet vashou dat hy nie weghardloop nie, as ek dit nou so kan verduidelik, en dan maak ons hom baie warm soos die son, dieselfde proses as die son, en dan wil ons die atome dwing, die klein atome om saam te smelt. Dis die versmeltingsproses, was ek nou laaste tyd weer baie in die nuus, dat ons dit probeer doen, maar dis wat ons hier by Palandaba gedoen het, ons het so 'n eksperiment gehad, en ek het 'n teoretiese model wat beskryf wat daar gebeur wanneer ons het coils om hierdie, soos 'n torus, julle weet hoe lyk 'n torus, as jy 'n silinder het en jy buig hom toe, dat hy so rond is, dan sit 'n torus. So binne in daai torus het ons die plasma, soos ons nou sê, is baie hoë temperatuur, dan wil ons hom saamsmelt, en as hy daar saamsmelt, dan vorm hy 'n ander tipe element, en dan kom ons sê 'n deeltjie vry, en ons maak water warm uit daai deeltjies, en ons kan energie op daai manier kan ons in die hande kry. So, daar's 'n teoretiese beskrywing. So is daar, al die wetenskap is daar altyd 'n teoretiese model, en dan toets ons dit. Maar wat scientisme doen is 'n tree verder. So hulle sê, dis hoe die werklikheid is. En ons praat baie keer van die materialisme, dis 'n siening wat sê, net dit wat materieel is werklik. Daar's niks anders wat bestaan nie. Net dit is werklik. En as ons nie daai onderskeid maak tussen die scientisme en science nie, dan dink ons scientisme is science, en dan is 'n probleem met science, terwyl die probleem is eintlik iemand wat ateïs is, hy's 'n wetenskaplike, en hy het 'n metafisiese siening, van hoe die werklikheid uiteindelik daar uitsien, en sy siening is scientisme. Dis nie wetenskap nie. Dis 'n bepaalde metafisiese siening van die werklikheid. So dit is presies wat Chris gesê het, dan gee hulle meer gewig aan wetenskaplike feite as aan geloofsfeite. Dit raaf hulle die finale gesag. Ja, so scientisme sal sê, daar's niks wat bestaan, buite dit wat die wetenskap vind nie. So dit wat ons glo, waar kom geloof in? Want ons kan dit tog nie sien nie, ons kan dit nie ervaar met ons gewone liggaamlike sintuie nie. Ons kan dit miskien op 'n diep geestelike vlak ervaar, maar nie deur ons normale sintuie nie. So omdat ons dit nie deur ons sintuie ervaar nie, glo hulle glad nie daarin nie. So hulle het wel 'n geloof, want hulle glo dis die enigste werklikheid wat bestaan. Maar dit is nie soos ons wat glo, daar's 'n groter werklikheid. En God bestaan. God is, ons sal 'n bietjie seker net nou oor dit praat, maar is verby die realm van wat ons met ons sintuie natuurlik kan waarneem. Anders as ons God iewers kon gaan soek, en daar hier's God, en hom wys met 'n eksperiment, wat natuurlik nie sin maak nie. Hulle kan hulle doen. Okay. Jy kan maar vra. Ja, so die vraag hierso is of teorie soos evolusie onder scientisme val. Nee, dis nie heeltemal dieselfde nie, dis 'n wetenskaplike teorie, maar ek dink ons gaan 'n bietjie later by sulke kwessies kom. Die vraag is oor teorieë. Hoe suksesvol is wetenskaplike teorieë? Ja, miskien is daar nog iemand wat iets oor scientisme wil sê. Ek dink wat mense nie verstaan van die akademiese wêreld nie, is die beperkings wat daar bestaan in die akademiese wêreld. Ek het gestudeer in die ou naby Oosterse studieveld, maar ek het ook argeologie gestudeer, en ek het al opgrawings bygewoon. En die model wat gebruik word in die argeologie is die wetenskaplike model van jy stel 'n teorie saam, en dan toets jy dit met 'n opgrawing. Maar die probleem is dat die mense wat argeologie doen, die scholars,
verstaan nie die beperkings van hulle eie dissipline nie. En daarom skryf hulle goed toe aan die argeologie wat nie ondersteun kan word deur die beperkings wat daar op die datasets is wat ons kan fisies uit die grond uit opgrawe nie. En dit is ook dan 'n tipe van scientisme waar hulle dan goeders beweer vir die dissipline wat nie deur die dissipline self se beperkings ondersteun word nie. Yeah, so a lot of the problem comes in is when the people who are guilty of scientism think that science has or offers explanation for all of human experience, and that just is painfully, obviously false. Okay, because if you stop for a moment and you think about it, there's much that science has to assume in order to do its task. Science has certain tools that it uses and operates with. For example, the laws of logic. You can't do science without logic and rationality. But where do you test the laws of logic? In a science lab? No, the laws of logic precede science. They are assumed. Science doesn't demonstrate them. It's confusing. The laws of logic are first principles. It's a philosophical debate. You can consider other things. The mathematical nature of the universe. Science doesn't prove that. It assumes it in order to do its task. We live in a universe that is mathematical. It's rational. It's logical. These things come before science. So science can't speak to those issues because it requires those things to be the case to even open its mouth in the first place. There is a moral dimension to the universe. I mean, are you just going to reduce all of human behavior just down to human actions, down to behavior? Then all we have is behaviorism. Okay? And that means we need to go and get rid of people like Andrew. Because all there is human behavior. There's no law as if somebody should subscribe or behave in a certain kind of way. So there's a moral component to the universe which science cannot address. Injustices and evil, it can't speak to those issues. It has nothing to say about those issues. Aesthetics, for example, beauty. Everybody's aware of beauty. We all know beauty when we see it. What is a scientist going to tell you about that? So there's a number of aspects to reality that science is incapable of dealing with. Okay, so scientism and scientism as a philosophy and a belief system is fails in this respect. It can only explain a certain aspect of reality. It cannot give you an explanation that can account for the totality of human experience, which is far broader than just what the sciences, the hard sciences can speak to. So that's a good way to think about it, you know, because if people say, I often get students saying, well, if I can't touch it, taste it, or see it, then I can't believe it. When I said to them, I said, well, mathematics, which is the most certain discipline we have, do you bump over an equation? Did you trip over, you know, this formula? No, you don't, because mathematics is non-physical. And yet it's the most certain discipline we have. And it's abstract. And we happen to live in a universe which is the case. And so the next question I ask is, well, what explains that? And right there, then you're in an argument for the existence of God, because now we're in a mathematical universe. Is that just a happy accident or a coincidence that it's both rational and mathematical and logical and beautiful? That begs explaining, well, that's a philosophical question now. So you can see how, if you just stop and think about it for a moment, scientism is bankrupt. It can't account for these aspects. Even things like mind and consciousness as well. They don't know how to
deal with some of these questions. And science, in order to do its task, has to presuppose certain things that it cannot justify. It has to assume them. For example, the principle of uniformity. The fact that when we do an experiment, as Willie says there, we have a theory, we test something, then on the basis of that we can say, this is how the thing operated in the past, and this is how it will operate in the future. Well, who said so? Why should you think that if we test this machine now, that it's going to function like that 3 years from now? You assume that the laws of nature are going to be uniform, and because of that assumption you have, you can say, when you're flying the airplane, okay, it's not going to suddenly drop out of the sky. Why? Because this thing functions according to these laws, and the laws of nature don't just change capriciously in the future. Well, why shouldn't you think that that's the case? Well, that's an assumption that you bring into your science. And how can you scientifically prove that? You can't. So there's a lot of things that are operating here, which just expose the bankruptcy of the position of scientism. Maar julle twee het eintlik nou reeds die vraag al begin hanteer. Wat is die beperkings van wetenskap? What are the limits of science? So let's touch on that. Ons sal terugkom soontoe. Ek dink laat ek net iets sê hierso op die kwessie van die wetenskap. Ek dink 'n mens moet ook pas op dat mense die onderbou van die wetenskap te sterk wil aanval nie, want ek dink dit is regtig vir Christene nodig om dit te doen nie. In die algemeen doen die wetenskap eintlik baie goed, want wat doen die wetenskap? Hulle ondersoek alles wat God geskep het. En as hulle dit met 'n goeie gesindheid, met 'n opregtheid en eerlikheid doen, met goeie modelle en 'n goeie beskrywing gee van die wonder van die skepping, dan al daai ongelooflike modelle, Einstein se gravitasiemodel, alles, vertel ons eintlik iets van die wonder van wat God gemaak het. En dis hoekom ek dink nie ons moet die wetenskap as bedreigend sien nie, vanuit my Christelike hoek nie. Maar wat wel gebeur, en dis nou die volgende vraag wat jy genoem het, Karel, is die kwessie van teorieë. Nou sommige teorieë is nie so goed soos ander teorieë nie, vat soos 'n evolusiemodel. Nou aanvanklik, toe Darwin die evolutiemodel geformuleer het, het hy dit in terme van 'n mikro-evolusie gedefinieer en gene was nog nie ontdek nie. Toe Mendel was 'n priester en hy het by 'n klooster gewerk en hy het ertjies geplant. En toe kom hy agter toe die ertjies plant, dis 'n aardige patrone in die ertjietipes. En hy ontdek toe gene. Toe skryf hy 'n artikel wat hy toe instuur na 'n plaaslike joernaal en toe verwerp hulle die artikel en sê dit is heeltemal in stryd met Darwin se model. En dit het 30 jaar gevat voor die wetenskap uiteindelik agtergekom het, maar ons het gene. En dit wys hoe die wetenskap ook in 'n paradigma baie keer, of gewoonlik, is in 'n paradigma vasgevang. Dit het 'n sekere bepaalde siening van die wêreld volgens die modelle wat daar is. So toe verskuif dit na wat ons vandag noem Nieuw-Darwinisme. So Nieuw-Darwinisme is basies 'n troue tussen Mendel, dis eintlik Mendelisme, eerder as Nieuw-Darwinisme, sou ek sê. Maar vanweë 'n sterk filosofiese hoek, ideologiese hoek, en Darwin doen eintlik iets vir die ateïs. Hy gee vir hom 'n alternatief vir die Bybelse model. En dis hoekom sommer baie ateïste natuurlik nou, of wetenskaplikes ateïste is, het hulle toe natuurlik model verreweg vir Darwin verkies bo Mendel, wat 'n priester was. En dis hoekom ons nie praat van neo-mendelisme nie, maar van neo-darwinisme. Maar neo-darwinisme is in essensie, is dit 'n willekeurige teorie. Dis random. Want wanneer dit kom uiteindelik by mutasie, dan is mutasie volgens hierdie model random. Ja, so mutasie is, volgens Darwin dat die mutasie kan ons 'n verskywing kry van een spesies na 'n ander spesies. Dis maar wat plaasvind. En vir mutasie om plaas te vind, hierdie verskywing in een of ander biologiese vorm, moet ons dit maar so stel. Wat hier belangrik is, daai proses volgens Darwin is heeltemal willekeurig, dis random.
Maar dit het al reeds aangeskuif, want wat ons vandag vind is wat ons van praat as kwantumbiologie. Kwantumbiologie het die wêreld totaal verander. En kwantumfisika is natuurlik geordend, dis nie random nie. En daar's al reeds ouens wat sterk voorstelle bring dat die hele proses van mutasie inderwaarheid deur kwantumfisika beskryf sou kon word. En as dit die geval is, dan is die biologiese ontwikkeling van 'n spesies na 'n ander spesies, as dit so beskryf sou word, is dit glad nie random nie. Dit is dan volgens orde, en dan kan ons dadelik hier God se orde in sien, indien ons sou wou. So Darwin se model, die nuwe Darwinistiese model, is tans ernstig in die gedrang. Daar's ernstige verskille in top akademiese kringe oor dit. Ek dink daai debat gaan nog so klomp jare aanhou, sê maar 10, 20 jaar, maar ek dink neo-darwinisme is ernstig op pad uit. Ek dink nie dit gaan suksesvol wees nie. Ek dink uiteindelik gaan kwantumbiologie oorneem en dit gaan die Christense standpunt regverdig. So dit wys modelle kan kortskiet en wanneer dit kortskiet, kan dit lyk asof dit die Christelike hoek ondermyn. En die Christen moet daarop let. Maar ek dink nie ons moet die wetenskap in sigself noodwendig probeer ondermyn nie, want dit is ons menslike manier om die wêreld te verstaan. En hierin sien ons die wonder van wat God gedoen en geskep het. From a popular level apologetics response, if you're speaking to somebody about your faith and sharing your faith, and they are like, well, I believe in science and rationality, I don't believe in religious superstition, and they come across with saying that faith and science are at odds with each other, there's a very good response. Okay, Willy's obviously got a science background, so he can wade into that as well. Johan has some understanding of that. And I've learned how to do that. But if you don't know that, there's just one thing you can put on the table. If it's true that faith and science are at odds with each other, then how do you explain the birth of many of the scientific disciplines by Christians? Okay, how do you explain Newton, Kepler, Robert Boyle, James Clerk Maxwell? Many of these major scientific fields and disciplines were started by Christians who didn't see this supposed contradiction or tension between faith and science. So you can just offer a historical response and say that the history of science shows us very clearly, okay, that some of the greatest science who've ever lived, and those are a few heavyweights, didn't see the thing that you supposedly say is true. And that's a very effective way to deal with people. Say to him, look, if this is the case, how do you explain Newton? And how do you explain Kepler and Boyle and all these others? And you can find scientists right through the course of modern scientific history until today who are all participating in some of the most cutting-edge research and scientific work out there. I mean, in all the disciplines. In quantum theory, there are leading scientists who have a Christian discipline. In all the disciplines, you can find Christians. So this notion that the Christian faith is at odds with science is something that can be put to death historically. It's not the case. And it's good for you to do that. If you're looking for somebody who I think writes a very accessible book for a layperson on the relationship between faith and science, that's a compact paperback book. It's John Lennox's book called God's Undertaker. Has Science Buried God? It's a great book. He writes very well. It's very accessible. And of all the books out there that are for people who don't have a science background but are Christians but are asking questions, what is the relationship between faith and science? That book I found to be a first-rate book that if you're a non-scientific person, that you can read and enjoy and go, okay, he helps to explain it. John Lennox's background obviously is in mathematics. Yeah. Okay, julle twee het nou reeds genoem dat daar grense is aan die wetenskap, maar wil jy nog nie op daai vraag veel gesê nie? What are the limits of science? So ek dink dit is 'n vraag wat hulle altyd al 'n bietjie begin aanspreek het. Ek wil net nog een
tree teruggee. Die wetenskap, jy weet toe Immanuel Kant nou sy wetenskap uit 2 verskillende wetenskapsfilosofieë geformuleer. En toe hy nou hieroor nadink, het hy iets baie interessants gesê. As die wetenskap gaan na die wêreld, dan moet dit veronderstel die wêreld is georden. Want anderster sal dit tog nie 'n teoretiese model voorstel wat 'n geordenheid impliseer nie. So die wetenskaplike moet as vertrekpunt neem asof die wêreld georganiseerd is. Dis eintlik amazing. Ons kan nie wetenskap doen as ons nie die vertrekpunt uit die wêreld is georganiseerd nie. En daar is in die filosofie en die wetenskapsfilosofie 'n stroom wat sê nee, die wêreld is nie georganiseerd nie, want kwantumfisika en Einstein se algemene relativiteit beskryf die wêreld baie verskillend. Maar dit is 'n minderheidsstroom. So dis baie interessant. Maar dit bring ons by die beperkings van die wetenskap en ek dink dis waar die geloof in die wetenskap begin in gesprek kom. So vir my is die belangrikste beperking van die wetenskap die empiriese. Die wetenskap kan nooit verder gaan as die empiriese. Nooit. So dit wat ons met ons sintuie waarneem, en ons verleng dit na die eksperiment met een of ander instrumentasie wat ons het, en ons wil nou sê maar 'n kwantumdeeltjie waarneem. Dis nou 'n interessante ding. Nou, in die filosofie was daar 'n skool, in die begin van die vorige eeu, logiese positivisme. Ek wil nou nie te veel oor die filosofie praat nie. Maar hulle het gesê, ons kan nie glo dat enige iets sin maak, as ons nie dit kan verifieer dat dit bestaan nie. Hulle praat van die verifikasie beginsel. En daarin het hulle eintlik probeer sê, God, en weet al hierdie dinge wat ons oor praat, wat ons nie kan verifieer nie, dis nonsens. Dis absolute nonsens. Maar toe kom daar 'n probleem met kwantumfisika, want ons kan nie die kwantumdeeltjie empiries waarneem in sy kwantumstaat nie. Dis onmoontlik. Dis baie eenvoudig, maar ons kan nie. So as hierdie deeltjie skiet, ons weet hy's daar, ons kan hom nie waarneem nie. As ons hom waarneem, dis nie ons hom nie kan waarneem nie, maar nie in daai staat nie, dis 'n bietjie kompleks, maar as ons hom waarneem, is hy nie meer in die kwantumstaat nie, dan is hy in die materiële wêreld waarin ons is. En die beskrywing van die deeltjie is ook van so 'n aard wetenskaplik, dat hy is in tyd, maar hy's nie in ons ruimte nie. Hy's in 'n, ons praat in die wiskunde van 'n imaginêre getal, 'n imaginêre ruimte. Dis 'n ruimte wat nie 'n reële werklike ruimte is nie. Een filosoof, wetenskapsfilosoof het oor hierdie ruimte geskryf. Hy sê, weet nie waar hierdie ruimte is nie, of dit 'n platoniese wêreld is van forme op waar op die aarde hierdie wêreld bestaan nie. Dit is in die wiskundig, sien ons, jy kan nie hierdie deeltjie in ruimte hê nie. Ons weet nie waar is hy nie, ons weet nie hoe werk hy nie, ons kan hom nie waarneem nie. As ons hom waarneem, dan is hy in ons wêreld. Dan is hy nie meer 'n kwantumdeeltjie nie, dan het hy gematerialiseer. So die beperking, die fundamentele beperking vir die wetenskap is die empiriese reikwyte. Ons kan nie verder gaan nie. Nou, volgens die Bybel het God, in die begin het God die hemel en die aarde geskaap. Nou daai hemel en aarde, as ons 'n bietjie die antieke wêreld praat, is eintlik 'n ou term vir die kosmos. Ruimte, alles wat bestaan. So toe tyd begin, in die begin het hy ruimte en alles wat bestaan, die kosmos tot stand gebring. Nou Einstein sê ruimte en tyd loop saam. Hier sien ons die Bybel het dit al so lank terug gesê. Maar God staan buite ruimte en tyd. Die oomblik as ons dit begin sê, beteken dit God staan buite die empiriese. Jy kan God nie empiries waarneem nie. Jy kan nie 'n eksperiment doen soos die Russe gesê het, ons stuur 'n tuig op en ons gaan iewers daarbo kyk waar is God nie. Want God is buite die raamwerk en die bereik van die empiriese. Ek het een keer op 'n Facebook groep gesien dat ek het aan klomp ateïste groepe op 'n stadium behoort. Ek is nog steeds daar, maar ek is nou nie deesdae aktief meer nie. Maar toe vra hulle die vraag, hoekom glo jy nie in God nie? Feitelik al die antwoorde was, want daar is nie empiriese bewys vir God nie. So is daar fundamentele misverstaan.
En omdat ons as Christene nie hierdie basiese dinge verstaan nie, kan ons nie met hierdie mense in gesprek gaan nie. Want ons weet nie hoe om hierdie goed vir hulle te verduidelik. Maar dit is eintlik baie eenvoudig. God is buite die raamwerk van die empiriese, die geesteswêreld. Al die dinge wat ons in glo. En dis hoekom ons maar daaraan kan glo, sou ek sê, en ons dink ons gaan seker nog by daai vraag kom, maar dit is net om so 'n bietjie agtergrond te gee rondom hierdie. Ons kan hom manipuleer. Dit is soos wanneer jy iets onsigbaar het, jy weet hy's daar, dan kan jy met jou eksperimentasie manipuleer, jy kan hom op 'n ander plek waarneem en jy kan met hom rondspeel, maar jy kan hom net nie waarneem nie, maar jy weet hy's daar. Soos die een wetenskapsfilosoof het gesê, it's kickable. Op 'n manier weet ons hy's daar. Jy het gesê wiskundig kan jy bepaal wat daar is. Wiskundig beskryf dit dat hy is nie in ruimte nie. Dis hoekom ons hom nie kan waarneem nie. Hy is nie in ons ruimte nie. Maar ek dink sy vraag is, hoe neem jy hom dan waar? As jy hom nie kan waarneem nie, hoe neem jy hom waar? As jy hom waarneem, is hy nie meer 'n Jy verstaan dit? ja. Maar hoe weet jy, hy is nie daar nie, terwyl Goed. hy daar is? Hoe weet jy So is wat waarneembaar? so hier sit ek nou my bron. Ek sit nou my bron hierso. Nou skiet ek 'n deeltjie die kant toe. Nou hierso het ek nou my waarnemingsapparatuur. So hier kan ek hom waarneem. Hier's nou baie maniere wat ek my eksperiment kan opstel. Sê nou maar die dubbelspleet eksperiment, baie beroemd en bekend, as julle kan gerus bietjie gaan oplees oor dit. So as ek hom nou hierso skiet, as ek hom hier waarneem, dan is hy nie meer in die kwantumstaat nie. As ons hom probeer waarneem, ons het 'n bron wat deeltjies uitskiet. 'n radioaktiewe bron. Wat ook al die bron mag wees. So hierdie pad wat die deeltjie nou volg, as ek hom waarneem, dan is dit nie meer 'n kwantumdeeltjie nie, want my waarneming is beperk tot die empiriese. Ek kan nooit verder gaan as die empiriese wêreld. Maar hierdie deeltjie is nie empiries waarneembaar nie. Hy's nie in ruimte nie. En iets moet in ruimte wees om empiries waarneembaar te wees. Dis so eenvoudig, die heel basiese ding van ons bestaan, 'n basiese deeltjie, kan nie eers empiries waargeneem word. En op daai punt het die verifikasie beginsel gesink. En daai hele proses, want daar ons was almal ateïste en die logiese positivisme het ook gesink. Het ook gesink. Just one question on that. I'm going to give a philosophical argument. So the verification principle is undermined by the science itself, but also it has a philosophical problem because the verification principle cannot be proven by science either. I mean, so it's a self-defeating position. So if you state the statement, only science proves everything, then I would say, what about that statement? How do you scientifically prove that statement? Scientifically? Well, you can't because it's a philosophical statement. So the position is also self-defeating philosophically. And so this thing also crumbled because there was a philosophical critique there as well. So you have a lot of scientists making a lot of statements that are philosophical statements and not scientific statements. And as Willie says, they sometimes, this is what Johan says, they don't respect the boundaries of the discipline and they end up saying things that are philosophical and yet dismissing philosophy at the same time. I'm going, well, you yourself, that's self-defeating. Stephen Hawking did this. I mean, the man was the greatest physicist in recent centuries, but then he wrote other books in which he waded into the area of philosophy, and he was making these really juvenile philosophical mistakes. And so, as Johan says, as Christians, we need to start being experts in our disciplines and knowing what those disciplines are. Sometimes there's overlap between the disciplines, but also realizing where people are making a category mistake and expecting out of one discipline an answer that that discipline cannot give to you. For example, you can't go and do archaeological work, okay, without an understanding of history and how the discipline of history is limited in some respects. We can learn something about the past, but we don't have
all knowledge of the past. We get fragments of it. Now, you can either go the way of the postmodernist who says, well, we can't know anything, and so then history is just whatever people are making up in their own power play, which is nonsense. But we can also can't expect to know everything from the history of, say, for example, the Christian faith. We know something of the life of Jesus, but we don't know everything that Jesus ever did. Even the New Testament says that. But what we have is sufficient. Because history could never yield that to you. It's not an error of history or the discipline. It's just that you don't understand what history is able to yield to us and which isn't. That's why Johann said as well, we have to be careful as we think about that. Yeah. Ja, transcendent is gewoonlik wat ons bedoel as ons sê dit is buite die empiriese. Maar dit bring nie spesifiek en eksplisiet die gedagte van die empiriese beperking in gedagte nie. Dit is maar immanent en transcendent. Dit is maar maniere wat ons baie keer in die filosofie praat, dit wat ek in my kan beleef en wat deel is van my en iets wat buite dit wat vanuit 'n menslike hoek dan kan bestaan, transcendent. Beteken maar net verby dit wat ons kan ervaar of beleef. Maar wat ons nou van praat hierso in die raamwerk van die wetenskap is natuurlik nog baie meer konkreet. Ja, natuurlik, jy kan dit so gebruik, maar ek dink as ons oor die wetenskap praat, moet ons baie meer konkreet praat. Want daai is baie abstrakte terminologie en dit het nie noodwendig eens met die wetenskap te doen nie. So ek sou sê, mens moet probeer, veral, daar is maar sekere terme wat, kyk, die ding met die Christene, omdat hulle bang is vir die wetenskap, engage hulle nie met hierdie tipe gesprek nie, en kan hulle ook nie met mense op straat hieroor praat nie. So dan sekere basiese goed wat ons as Christene moet doen. Ons moet ten eerste 'n goeie begrip hê van wat is wetenskap. En ons moet nie bang wees vir die wetenskap nie. Dis ontdek God se skepping. Nou iets wat wel belangrik is, en dis waar geloof en skepping, geloof en wetenskap nou bietjie meer amper in konflik kan kom, en ek dink dis waarvan van die ander ouens ook bietjie meer in die gesprek kan kom, is sekere Christen sieninge van dinge kan in konflik wees met sekere goed deurdagte en goed bevestigde wetenskaplike teorieë. Vat byvoorbeeld nou die groot knalteorie. So as jy 'n Christen is en jy lees Genesis, die 6 dae van skepping as solêre dae, dit beteken, jy lees God het in 6 letterlike dae die kosmos geskep. Dan sal jy glo, maar die kosmos is omtrent so 6 na 10.000 jaar oud. Maar as jy dan nou gaan kyk na die wetenskap, dan is die beste huidige model wat ons het, is die groot knalmodel. En dit sê, ek dink die wetenskap is 13,7 biljoen. Al na 18 toe. Maar in elk geval, dis baie biljoen jaar oud. En daar is 'n redelike verskil. Nou, ek sal nogal vir Chris vra, as iemand wat hierdie sake definitief al goed deurdink het, hierdie tipe konflik, hoe sou hy daaroor dink? En hoe sou hy, ek byvoorbeeld wat se wetenskaplike is, sien nie 'n probleem nie, maar ek sal net nou sê hoe ek het verder sien, ek sal graag wil hoor hoe dink hy, want jy weet die geskil tussen geloof en wetenskap kom by hierdie punt amper op die klimaks. En dit maak dit Christene voel, maar die wetenskap is teen die Bybel. En ek dink dis die primêre kwessie wat eintlik hier ter sprake kom. Chris, ek weet nie of jy gemaklik voel om iets daar te sê nie. Ek kan iets kort wou sê. Daar's verskillende maniere om met die teks te werk.
en ek wil die twee maniere teenoor die basiese maniere net teenoor mekaar stel, dat jy Genesis 1 lees as hoe die Bybel in terme van sy ontstaan geskiedenis dit soort van op die tafel gesit het, die doel daarvan. Of jy kan dit lees dat jy soort van vrae vandag wil antwoord. En ek dink die probleem is dat 'n mens, as jy probeer om vrae vandag te antwoord en met 'n antieke teks werk, is daar 'n diskrepansie tussen die vrae wat hulle daai tyd probeer antwoord het en die vrae wat ons vandag in die teks vra. So as jy die vraag vra hoe kom is Genesis 1 geskrywe, dan is dit om die basiese wêreldbeeld van daai tyd aan te vat en God los te maak van die skepping, asof hy deel is van die skepping, maar dit was die idee daar, omdat van die idees was eintlik dat God, dat die skepping uit God gemaak is, en dat die Bybel as waar op die tafel sit, God het die skepping gemaak, hy is apart daarvan, die sterre en die hemelliggame ensovoorts is nie wesens nie, dit is liggame, en dat die natuur en die mens nie, dat daar onderskeid is, en dat God 'n ander verhouding met die mens het as wat hy met die natuur het. Dis die antwoorde wat Genesis wil gee vir die tyd waarin dit ontstaan het. Nou as jy moderne vrae daarna toe vat, dan begin jy vrae, is dit nou letterlike dae, of is dit nou dag, tydperke, of daar's nog 'n derde opsie wat jy kan praat van openbaringsdae. Dit wil sê dat op 'n dag is aan Moses byvoorbeeld openbaar dat God die mens geskaap het. So dit is nie bedoelende dat dit is 'n dag waarin die skepping gebeur het nie, maar is 'n dag waaraan die openbaring van die skepping aan Moses oorgedra is, as julle nou die verskil kan verstaan. So dis 3 maniere om te dink daaroor. Maar ek verkies die eerste om Genesis te ontleed binne sy konteks en die vrae wat hy beantwoord het, om daai ding ordentlik op die tafel te sit. En nie soseer te gaan na moderne vraagstelling, waar jy probeer om te sê, goed, hoe koördineer jy evolusie byvoorbeeld met daai goed, of hoe sit jy met die lang tydperk van die Big Bang ensovoorts daarmee nie. Nou is natuurlik ons wat dit antwoord, ek dink Frank Turek byvoorbeeld, sal sê, Genesis 1 vers 1 sê God het tyd, ruimte, materie gemaak. Dis wat vers 1 sê. Dan die volgende is om te beskryf hoe 'n spesifieke deel van die skepping gebeur. En dan daar meestal tussen vers 1 en vers 2 kan jy miljoene jare insit as jy wil. Omdat die een sê eintlik beskryf die hele proses en dan van vers 2 af beskryf dit meer detail daarvan. Maar ek wil nog nie noodwendig daar gaan nie. Ek sê maar net dis een manier om daai diskrepansie soort van te. Maar kyk ek kan nie praat hieroor, maar ek het gekom eintlik om te praat oor die Bybel en die wetenskap, want ek dink die wetenskap is baie belangrik vir die Bybel. Byvoorbeeld tekskritiek, ek sou graag daaroor 'n bydrae wil maak. Dit is nou juist, as jy reg kan onthou, reg in die begin, met mekaar voorgestel het. Dit is juist die krisis waarmee ek sit, met die jong mense, wat daai tipe vrae vra. So, nou het ek 'n ouetjie, wat vir my sê, maar hoorie oom, die Bybel sê, in die begin, dat daar lig is. Maar die son is eers op die 4de dag gemaak. En die plante is al op die 3de dag. Hoe kry julle hierdie goed? Plante vat baie lang om te groei. Julle Bybel kan nie betroubaar wees, en dit is juist die probleem waarmee ons sit. Ek as 'n Christen, dis nie toegerus om vir daai ouetjie antwoord te gee nie. Ja. Nou kyk, mense kan op weer eens so 2 maniere daai hanteer. Eerstens, dat jy so die roete kon gaan om te sê, wat wil die skepingsverhaal vertel vir daai tyd? En dan uitlees wat ek nou gesê het, dat God is apart, die natuur is die natuur, dit is nie goddelik nie, en die mens is nie die natuur of goddelik nie, hy is apart daarvan, om die 3 entiteite soort van mekaar af soort van te onderskei. So, dis wat dit wil antwoord. Maar as jy nou daai vraag moet antwoord, omdat ouens dit vir jou vra, dan sal 'n mens die roete kan gaan om te sê, dat binne die wêreldbeeld van daai tyd,
word eenvoudig gesê, as jy nou die eerste drie dae en dan die volgende 3 dae sodat met mekaar vergelyk, dan word in die eerste gesê word daar die plekke waar goed moet wees, die spasies waar hulle moet funksioneer, beskrywe op ons noem dit kunsprosa. Dit wil sê so tussen narratief en gedigwerk word beskrywe en dan in die volgende 3 word beskryf wat daarin gesit is. So die son en die maan, die plante, die mens, die dier. So dis 'n kunstige manier om 'n skepingsproses van habitat wat geskep word en die goed wat in 'n habitat gesit word, om dit op 'n kunstige manier oor te dra. So dis een manier wat 'n mens sou kan antwoord. Yeah, I just want to say that when it comes to this question of Genesis and science, there are multiple views out there. There have been massive debates about this, last time I counted, I think there was 12 different positions on Genesis. There are some Old Testament scholars who says this is all nonsense. If you look at the Hebrew word for land and cosmos, is a very specific word. And if you adopt that as your approach on some of that Hebrew word, then you say the creation is just to do with the garden. It's to take it out of context, because that's where the whole thing is taking place. And these are serious Old Testament. So there is very healthy, rich debate between biblical scholars in Old Testament and things like people like Collins and others, and Walter Kaiser, and you've got guys who are young earth creationists, old earth creationists. You've got guys who are theistic evolutionists who basically accept Genesis. They have to modify it and basically buy into all of Darwinian evolutionary ethics. Now, I'm not prepared to go that far because I think there's problems with Darwin's theory that are telling in light of modern scientific discoveries. But I'm also got to watch my place here because I'm not a scientist now and I can't referee that conversation. So I like to sit on the sideline with biltong and a Coke and watch the debate go back and forth and hear the arguments. But this is an area over which there is a lot of internal debate within the church. Where I have a problem with it, and this is for you, Sean, is when people have taken this debate and construed that their position is an essential of the faith. That if you don't believe in this understanding of Genesis specifically, then basically you can't be a Christian or you're a compromiser. That is just not true. That is just not the case. Thankfully, that our confessions of the faith are few, and they don't have anything to do with your understanding of science. Thank goodness, because most of us weren't good at science, so we wouldn't survive this. But most of what we're believing, so this is what you've got to do with young people now, is don't be afraid to say to them, look, there is a rich debate within the Christian circles. You should investigate and find out what the arguments are. But it's not an issue of salvation. That's why we've got the church creeds, which began right in 1 Corinthians 15, and they have to do with Jesus' historical issues. Crucified under Pontius Pilate, raised from the dead, born of a Virgin Mary, atoned for your sins, you're a sinner. Those are the essentials. So we need to make those distinctions. Simon, Yeah. as you see, wokeness is extremely difficult, it's dangerous in today's world. Yes. Where I'm working, I see the danger in not giving a good answer to these guys. You know, asking those questions of Genesis, and if I can't give them an answer, I can tell you now, it's just as great danger as wokeness. Yes.